is dan 8 April, lesing 122 van die groot Johannes Evangelie, boek 3. Vir die nuwe mense, Johannes sluit sy boek af in die Bybel en hy sê, as ek vir julle alles moet vertel, wat ek gesien het, sal die wêreldse mense nie die boeke, sal die wêreldse mense nie daardie boeke kan bevat nie, of vat nie, kan dit nie opneem. Want dit is te wonderbaarlik, en die mense van daai tyd sou dit nooit geglo het nie, en daarom sou hierdie kennis verlore gegaan het, omdat die mense net ongeloofig was, en eintlik bygeloofig. Nou het hy vir ons weer hierdie boeke gegee, hierdie boek gegee, wat Johannes nie kon uitgee 2000 jaar gelede nie, ongeveer 180 jaar gelede, het ons hierdie boek dan nou gekry. En dis wat ons nou lees. Daar is in totaal 11 boeke, en dan saam met die jeug van Yeshua vormde dan 'n geheel van 12. Nou vanoggend lees ons hoofstuk 225, die vervulling van die belofte van Jesaja. Ons het gister gesien hoe Morel, wat eers 'n fariseer was, en wat soveel twyfel gehad het, het 'n hele lofsang aan Yeshua gebring. Hy het hom erken as dat hy en die Vader een is, dieselfde wese. En toe het Yeshua vir hom gesê, hy moet kalm raak en in sy hart ingaan, en toe gee hy vir hom wyn. En die wyn het ek gesê is 'n teebeeld van die liefde wat Yeshua in hom opgewek het, om meer liefde gegee. As ons aan ons lewens terugkyk, waar ons begin het, sien ons dat Yeshua ons gereeld na 'n groter vlak van liefde toe bring. En dit werk so, as ek nou daar by die klipwiel as 'n voorbeeld kan noem. Ons het 4 hoeke waar ons staan en blaas. Die noordhoek is die liefde, en die oos is die krag, suid is die waarheid, en wes is die wysheid. En dan is ons weer by die liefde. Nou wat gebeur nou hier is, dit is 'n spiraal wat in jou werk, want die hele geestes opset werk in jou soos 'n spiraal wat opwaarts gaan. Begin klein en dit word al hoe groter. So in jou begin, waar jy tot bekering kom en begin besef, maar weet jy, ek moet 'n ander pad loop. Hierdie pad van my, ek voel sommer dis nie reg nie. Dan begin jy in die liefde, jy het baie min. Dan kry jy die krag van daai liefde. Vader sal altyd vir jou, op jou vlak wat jy is, sal hy jou die innerlike krag gee. En dan, die volgende punt wat jy kry op jou spiraal is die waarheid. Deur waarheid, liefde, kry ons wysheid. Wysheid is dit wat voortkom uit die liefde. En nou as jy op 'n wysheidsvlak is, jy het nou sekere kennis in die Bybel gekry, dan is jy weer by die liefde. En nou lig hy jou liefde op, omdat jy nou moeite gedoen het om die waarheid te soek, die wysheid te kry, en deur sy krag het jy nou 'n sirkel voltooi. Nou rig hy jou op in die liefde, hy lig jou. Jy ervaar dit baie keer nie, baie keer ervaar jy dit, dat jy 'n groter liefde vir Vader voel, of in 'n opset waar jy nou belang, 'n groter liefde vir jou naaste voel. Daardie liefde maak dat jy nou weer in die ronde gaan, maar nou op 'n hoër vlak. En baie keer dan voel jy, maar ek is plat geslaan, ek kan nie meer nie. Jy voel jy lê op die grond, maar as iemand inkyk op jou geesteswese, dan lê jy op die 20ste verdieping van jou sirkel, waarop jy gegaan het, en geklim het deur al die jare. En dan sal hy jou die krag gee, want dit is die ooste kant, om op te staan. En ons moet net nooit gaan lê nie. En ons moet nooit agtertoe hardloop, of agtertoe val nie, of plat val nie. En dit is wat met hierdie ou nou gebeur het.
deur 'n ander man, Philippos, wat sy eie ervaring vir hom gegee het, wat baie soos hy gedink het hierdie ou onmiddellik dit as waarheid aangeneem, in die teenwoordigheid van Yeshua, want dis ons waarborg, dat daai Philippos wat getuienis gegee het, nie lieg nie, want anders sou Yeshua vir hom gesê het, stop, dis nie die waarheid nie, of hy sou dit nooit vir ons opgeteken het nie. Dis die waarborg wat ons het, van Yeshua, wat hy sê, ek is die weg, die waarheid en die ewige lewe. Maar hy laat toe in hierdie geskrifte, dat ander mense ook praat, wat hy opgewek het, wat vir ons tot versterking dien. Want ons sien nou, dat in hierdie 3,5 jaar, wat hy hierdie mense onderrig het, daar baie was, wat vanuit 'n absolute wêreldse toestand, het hulle self in 'n baie hoë geestelike toestand kon opwerk. So by so, toe Yeshua opgevaar het, hy 'n hele klomp mense kon uitstuur. Nie net die 12 nie. Die 12 was die hooffundamente van sy leer, maar hy het baie ander mense ook opgewek, om in die toekomstige tyd vir hom te werk. En dit gee vir ons weer moed, dat hy vir ons ook opwek, om hierdie woord en evangelie te gaan verkondig. So nou verstaan julle dalk hoe die ding werk, maar altyd moet ons vra vir u liefde, vra vir u waarheid, en dan sal die ander dinge vir ons bygevoeg word. Ons lees nou die vervulling van die belofte van Jesaja. Jesaja is die een profeet wat die meeste geprofeteer het oor die koms van die Messias. Na hierdie veelbetekende woorde loop Morel op my af en snik en huil van vreugde. By my gekom roep hy na Stahar en Floran, ook Fariseërs. Kom julle ook hierheen en open julle mistroostige kykende oë. In die voorhof van die tempel was julle weliswaar vroeër soos ek, en toe het julle my daarheen saamgeneem, waar julle reeds was. Maar hier is meer as julle voorhof. Hier is die egte allerheiligste, in die boek van herinnering, direkte vertaling in die Hebreëus, die apartheid van die aparthede, want heilig en apart is sinonieme. Yeshua sê vir hom, laat dit wat hier is, neem die beker en drink, want jy het nou baie gepraat, en daardeur het jy 'n taamlike droë keel gekry. Bevochtig daarom jou bors met die wyn van die waarheid en liefde, sodat jy sterk en 'n gedigte werktuig kan word, om die nag en haar gevolge te bestry. Dink nou aan die innerlike wyn wat hy nou kry, die versterking in die liefde. Hy is nou besig om in 'n hoër vlak op hierdie spiraal te kom. Hy het die eerste liefde gehad wat hy Yeshua erken het, nou sê Yeshua, kom kry wyn, innerlike wyn en fisiese wyn wat hy drink. En nou klim hy op hierdie spiraal, hy gaan al hoe hoër. Kyk, hier het die nag wel verander in die helderste dag, maar om ons heen rus die diepste nag oor die siele van die mense, en daar sal baie en helder lig nodig wees om die duisternis van die nag te verjaag, en jy moet 'n helder fakkel vir my wees. Dink aan 2 of 3 dae terug se lesing, hoe ons uit ons nag gekom het, net met betrekking tot waar ons was voordat ons na hierdie aarde toe gekom het. Ek weet jou, die meeste mense wat dit gehoor het, het dit vir die eerste keer gehoor, en nooit geweet daarvan nie. Alhoewel daar 'n vers in die Bybel in Jeremia 1 vers 5 staan wat dit bevestig. Maar daar het ons toe nou lig gekry en dit het dag in ons geword. En nou weet ons dat ons nie sommer net op hierdie aarde neergeplak is nie. Ons het 'n doel, ons het 'n ooreenkoms met die Vader gesluit. En ons moet nou sorg dat ons die inhoud van daai ooreenkoms, dat ons dit te wete kom, en dat ons begin optree binne daai ooreenkoms. Ons weet nie, voordat jy nie ernstig met Vader in gesprek gegaan het nie, weet jy nie wat is jou doel hier op aarde nie. Maar hoe meer jy met hom praat, en hoe meer jy in sy wingerd werk, hoe meer raak jy bewus van wat jou doel is hier op aarde. Dan neem Morel met 'n opgewekte hart die vol beker,
en drink haar tot op die laaste druppel leeg. Vol verbasing oor die buitengewone kwaliteit van die wyn sê hy geesdriftig: O, die heerlikste wyn wat ooit deur my gedrink is. Dit is nie gepers uit druiwe van hierdie aarde nie, en het nooit in 'n sak gegis nie, maar dit is deur die meester van die glansrykheid van alle hemele uit die hemele hierheen gebring. O meester, goeie gewyde Vader, hoe glansryk moet dit in die hemele wees? O, vertel my tog, hoe het ons dit dan verdien, dat U self ons so onverstaanbare groot barmhartigheid en liefde waardig geag het? Nou dit is so, as jy lees oor die lewe in die hiernamaals, Joshua sê, ek sal eers in die koninkryk weer met julle van hierdie wyn drink. Nou daai wyn wat die siele kry, onthou, aan die ander kant het jy nou nie 'n liggaam nie, jy het nie die smaakorgane van jou vleis nie, jy het nie vlees nie, jy is 'n verheerlikte wese as jy nou op aarde oorgegaan het in een van die ligryke hemele. Dan ontvang jy deur Joshua, gee hy gereeld vir hulle wyn om te drink, wat onmiddellik hulle liefde na 'n ander vlak toe vat. En die brood wat hulle eet, doen presies dieselfde. Dit het 'n absolute hemelse salige uitwerking. Baie meer as wat dit op aarde nou kan doen. Ons drink ook op Pasga 'n bietjie wyn en ons eet ons ongesuurde brood, maar daai absolute verheerliking wat aan die ander kant plaasvind in die hiernamaals, voel ons nog nie, ervaar ons nie. Alhoewel ons in die gees Joshua se liefde kon ervaar, veral nou die aand met die Pasga, het ek sy liefde, sy wyn ervaar in die gees. En sy brood was dit wat ons gebreek het, wat ook uit die nuwe openbaring uitkom. En dit het vir my net so 'n salige inwerking gehad, as toe hy dit ervaar het 2000 jaar gelede op aarde. So, wees verseker dat ons aan die ander kant hierdie wyn waarvan hierdie man nou praat, wat Joshua gemaak het, sal ons ook proe. Joshua sê, 5. Dit kom deur die magtige aantrekkingskrag tussen die Vader en sy kinders, wat ook lyk soos die band tussen 'n bruidegom en sy bruid. In my ewige gees is ek van ewigheid af reeds julle Vader, maar in die liggaam is ek tog soos 'n bruidegom, en julle almal is soos my liewe bruid, omdat julle my woord en my leer aangeneem het, en opreg in julle hart glo dat ek, Joshua, die beloofde is, en gekom het om alle mense te verlos van die ou sonde, wat 'n uitwas van die hel is, en om vir hulle die weg oop te maak na die ewige lewe, en na die ware kunskap van Elohim. Pragtige uiteensetting, hoe hy sy aard en sy wese is. Waarlik, ek sê aan julle, wie in my glo, en my woord daadwerklik hou, is in my 'n hemelse bruid, en ek is in hom 'n ware bruidegom van die ewige lewe. Wie in my is en ek in hom, sal geen dood meer sien, voel of smaak nie. Nou, hoe werk hierdie ding? Ons het dit ook in die boek Johannes, lees ons dat Joshua sê, wie in my is, ek is in hom, en wie in my is in die Vader, want ek is in die Vader. Eenvoudig, jy bestaan uit gees, siel en liggaam. Daardie gees, vonk wat in ons is, dit is die Vader Joshua vonk. En ons siel, die jy, die een wie sy persoonlikheid, sy persona, sy emosies, ek ervaar wanneer ek met jou praat, wat binne in jou vleis is. Dit is die siel. En daardie siel is die bruid. En wanneer die bruid
een geword het met die Gees, of streef na die Gees toe, soos hy sê, wie my woorde en my leer aangeneem het, dan het jy een geword met die bruidegom. Dit is wat die huwelik is. Daar gaan nie iewers 'n groot saal voorberei word, en dan vind daar 'n huwelik en Joshua daal neer uit die wolke en trou met sy bruid nie. Die huwelik vind in jou plaas, as jy dit wil. Vrywillig moet jy as bruid die bruidegom nader, deur sy leer aan te neem en sy woorde te doen. Eenvoudig. Dan ontvang jy die genade van hom wat afgekom het uit die hoë hemele uit, en klein geword het vir ons, sodat ons met hom 'n verhouding kan hê, soos bruid met bruidegom. Dit is die wonder van die menswording van die Hemelse Vader in Yeshua. Dit is vir ons wat hy die voorreg bring om met hom een te word. Waar in die vorige tyd, met die tyd van Moses, hy donderend vanuit die berg in vuur en vlam was in die nag en in 'n wolkkolom in die dag, en so erg geklink het dat die volk gesê het, wow, bly net stil. God, bly stil. Praat met Moses, ons sal na Moses luister, want ons kan nie hierdie stem verdra nie. Hy is nie meer so nie. Hy is nou 'n nederige mens, 'n man, met wie ek en jy 'n verhouding kan hê van broer tot broer of suster tot broer. Maar hier 'n innige verhouding waar ons siel verbind met ons gees. Dis die bruilof. Moet dit nooit vergeet nie. Wie in my glo en my liefhet en daardeur my eenvoudige gebod van die suiwer liefde hou, dit is hy wat my ook in die volle lig van sy hart herken as die Vader. En ek sal altyd self na hom toe kom en my aan hom openbaar, en hy sal verder deur my onderrig en gelei word, en ek sal sy wil die krag verleen om in geval van egte nood alle elemente aan hom te laat gehoorsaam. Dit is die uiteindelike belofte wanneer ek en jy op die kruin van die berg Sion aangekom het. En dit is weer eens hierdie spiraal wat hy sê, ek sal myself heeltyd aan jou openbaar, ek gaan jou meer liefde gee, totdat jy uiteindelik oor alle elemente kan heers. Die eerste elemente waaroor jy moet heers, is die silika elemente en water van jou liggaam. Want dit is waarvan jou liggaam saamgestel is. Silika, water en nog 'n klompie ander elemente. Maar dan sal ook alle ander elemente jou gehoorsaam. En jy sal sê, laat daar brood wees en laat hierdie brood nie ophou nie. Net die goed wat hy gedoen het en nog meer, sê hy. So, dit is die belofte wat kom na 'n volle eenwording. En dit word dan ook voorgestel simbolies as die geboorte van 'n seentjie. Die geboorte van die seentjie vind plaas na die huwelik. En daardie seentjie is die krag wat alle elemente beheers. Op die oomblik beheers ons nog nie al die elemente nie. Op die oomblik kan ons miskien siekes genees nou en nie altyd kry ons dit reg nie. Maar as ons ernstig bid, en ek het ervaring daarvan, dat kragtige goed al gebeur het, dat in een geval 'n kind met 'n lek hart, sy hart, toe ons vir hom gebid het op die klipwiel, wonderbaarlik genees is. En so kan ons baie ander voorbeelde noem, waar ons dan mag oor die elemente van daardie liggaam gehad het. Nie ons nie, maar Yeshua in ons. So wanneer die bruidegom met die bruid verenig het, dan is dit die bruidegom se krag wat genesing bring. En ons het ook vele voorbeelde waar bose geeste en okkultiese dinge mag gebreek is. Nie net op hierdie plaas nie, maar ook verskeie ander plekke waar ons heen geroep was.
uit hierdie gemeente uit. So dit is daar, jy proe al van die goed, maar jy het nog nie die volle mag nie. Soos wat Joshua se apostels gekry het toe hulle uitgestuur is. Toe die gees van waarheid soos tonge van vuur op hulle neergedaal het nie. Ons gaan aan. In die eintlike wêreld sal die wat myne is geen skitterende triomf vier nie, want nie alle mense van hierdie aarde is my kinders nie. Daar is ook kinders van die vors van die leuen, nag en duisternis. Hulle hou nie van my lig nie, en sal diegene nie lief hê, wat my lig na hulle toe sal bring nie. Maar daaraan moet hulle wat myne is, hulle nie steur nie, want vir hulle wag die triomf in my ryk. Vergeet dat jy op hierdie pad 'n groot wêreldse bekende evangelis of 'n wonderdokter sal word. Dit is nie ons pad wat ons gaan loop op aarde nie. Ten spyte van al die goeie dinge wat ons sal kan doen deur sy krag, sal hulle ons nog steeds haat en verag en probeer om dood te maak. Want Joshua sê, as hulle die huisheer doodgemaak het, hoeveel te meer nie ook die kinders van die huis nie. So ons moet daarop bedag wees. En daar is 'n profesie, dat daar 'n groep mense aan die einde van die tyd, in die verdrukkingstyd, doodgemaak sal word. Kan jy gaan lees in Openbaring 11. 2 gemeentes en 2 gesalfdes en 2 gemeentes, wat saam 2 getuies vorm. En dan sal hulle doodgemaak word vir 3 dae op die plein lê, en dan sal hulle opstaan uit die dood uit. En dan sal die hele wêreld in absolute verwondering daarna kyk, vele met nog meer haat, soos wat die Fariseërs toe Joshua hulle berig kry dat Joshua opgestaan het, het hulle met haat vervul, het hulle probeer om die Romeinse wagte wat daar by die tuin was, by die groot klip waar voor die grafkelder was, om te koop, en te sê, maar die volk het die lijk kom haal. Intussen het 2 hemelse wesens, wat hulle erken het as lig, groot. Ek dink in die skrif staan, hulle koppe het tot aan die hemele gereik, het saam met Joshua daar uitgestap. En die klip is weggerol deur die hemelse bodes. Nou ja, in ons tyd moet ons gereed maak daarvoor, want wanneer jy in Joshua is, en wanneer jy hierdie vlak bereik het, waar hy sê dat alle elemente aan jou gehoorsaam is, sal jy die dood ook nie voel nie. Dit sal skynbaar lyk vir die mense of jy dood is, maar hulle sal jou nie meer dood kan maak nie. Want as jy die wedergeboorte, die eenwording en die wedergeboorte gesmaak het, en dit sal die vlak van daai 2 getuies aan die einde wees, hulle sal daar wees, kan hulle nie enige dood ervaar nie. Kan hulle ook nie eens enige pyn ervaar nie, want jy het mag oor die elemente in Joshua se naam. So dis nie iets waarvoor 'n mens moet vrees nie, maar dit is iets waarvoor 'n mens jou moet voorberei. Sal ek sterk genoeg wees om hierdie dood in die oë te kyk? Wat dit gaan wees, weet ons nie. Of dit 'n geweer gaan wees, 'n guillotine, 'n mes, 'n kettingsaag wat jou doodmaak, of 'n band wat hulle oor jou gaan gooi en brand, dit weet ons nie. Maar dit is goed wat vir ons voorlê. Ek sê aan julle, dat julle ter wille van my naam altyd van die eintlike wêreld vervolging en veragting sal verduur, wat ons ook alreeds verduur. Die dogter van Sion word verag deur die kerke, deur die algemene Christendom. Maar daarna, eers in my ryk,
sal dit net andersom daar uitsien. Daarvan kan julle verseker wees, en die mag wat van julle wil, sal julle vyande ook nog met groot skande bedek, en julle sal in die geheim ter wille van my naam juig, want julle weet wie ek is, en wat ek alleen vir julle kan gee. Die wêreld, die groot vyand van die lig en van my liefde, weet dit nie, en sal dit ook nie te wete kom nie. So ons sal altyd alleen bly in hierdie wete, maar dit mag nie maak dat ons minder sterk gaan staan nie. Maar julle weet dit, en daarmee gaan hier op hierdie plek in vervulling, wat die profeet Jesaja voorspel het. Op daai plek, waar hulle nou is, gaan dit wat Jesaja ook op daai plek gesien het. En daar staan, Jahweh Sebaoth, sal vir alle volke op hierdie berg 'n ryk maaltyd berei, 'n maaltyd bestaande uit suiwer wyn, vet, murg en wyn, sonder besinksel. En hy sal op hierdie berg met die omhulsel wegdoen, waarmee alle volke omhul is, en die bedekking wat die heidene se sig belet het. Hy sal die dood vir ewig verdelg, en Jahweh sal die trane van alle gesigte afwas, en die smaad van sy volk in alle lande uitwis. Want Jahweh het dit gesê, in die tyd en op die berg sal die volkere uitroep, sien, dit is ons Elohim waarop ons gewag het, en hy alleen sal ons almal help. Ja, waarlik, daar is Jahweh waarop ons gewag het, om ons te verheug, en ons in sy verlossing te verbly. Die hand van Jahweh rus op hierdie berg. Nou ja, die berg daar is wel die fisiese berg, waar hulle nou is, wat Jesaja ook geprofeteer het oor, maar in die gees het elkeen van ons die berg Sion in ons. En dit is die berg wat ons moet klim. Dit is die hoër en hoër gaan in die liefde en die waarheid en die wysheid en die krag. En wanneer ons bo op ons berg kom, staan Joshua volgens Openbaring 14 bo, met uitgestrekte arms, en hy vat jou, en hy verenig met jou. Dit is dan die eenwording op die hoogste vlak van jou geestelike ontwikkeling. En dan sing daar die mense wat met hom een word, 'n lied wat niemand anders ken nie. Want hulle het hierdie ontsaglike groot openbarings ontvang. Hulle het van hierdie maaltyd geëet. Suiwer wyn, die liefde, vet, murg, dit is die wyshede. En wyn sonder besinksel. Toe teken daar is nie gemors in nie, dis skoon wyn. Besinksel is daai droes wat afsak in ou bottels wyn, dan kry jy dit altyd heel onder. Maar nie in hierdie hemelse wyn is dit daar nie. Moab sal stukkend geslaan word. Moab is nou die Satan in onsself, die wêreldse belange en begeertes. So strooi stukkend geslaan word en dan afval. Hy sal sy hande uitstrek te midde van hulle, soos 'n swemmer dit uitstrek om te swem. En hy sal hulle praal verneder met die arms van sy hande. Hy sal die hoë vesting van hulle mure buig, verneder en in die stof ter aarde werp. Dit is aanhalings uit Jesaja 25, 6 tot 12, kan het gerus gaan lees. Maar hierdie vers is ook behandel in hoofstuk 180, so 'n paar lesings gelede. Kyk wat Jesaja toe hy na Galilea gekom het, op hierdie plek en op hierdie berg, aan die see voorspel het, gaan nou hier voor julle oë geheel en al in vervulling. Tel alle volkere wat hier verteenwoordig is, en by almal word die dik omhulsel van die oë weggeneem, en elkeen kry suiwer wyn sonder besinksel, en wie hierdie drink, en die gees daarvan opneem in sy siel, het die ewige lewe in hom opgeneem, en dit gebeur met almal wat hier is, en my woord geniet, as die suiwerste wyn uit die hemele, en hopelik ook met elkeen wat vanmôre hierna luister, wat hierdie woorde geniet.
gaan dit ook met jou gebeur. En diegene van julle wat hierna te drinke sal kry, en dit net soos julle met volle tee sal verslind, so sal die dood ook deur my verslind word, en julle sal die dood daarna nie meer voel en smaak nie. Ons is van hulle wat daarna kom, 2000 jaar later, ervaar ons nou hierdie suiwerste wyn en brood wat nou hier vir die mense voorgesit word. En ons het vreugde. Ek het vreugde, want dit het net iets gewees wat my siel nog altyd gekort het. En ek gesoek en gesoek en gesoek, tot ek het eendag op wonderbaarlike wyse gekry het. En toe het dit ons werk gemaak, hier by Dr. van Sion, om al hierdie wonderlike wyn en brood in Afrikaans te vertaal, vanuit die Duits uit, sodat ons volk dit kon kry en die smaak kon herken van hierdie lieflike wyn en brood. So hierdie vers het ook weer in vervulling gegaan in die berg Sion in Suid-Afrika. Nou aan die einde van die tyd. Ons het omtrent in 2004 begin neem. Tot nou is ons nog steeds besig om te werk aan die nuwe openbaring. So dit is nog 'n aanhoudende en 'n deurgaande taak. Maar die meeste van die werk is voltooi en is gratis beskikbaar op ons webwerf. Vers 14, ja, hierdie wysheid is regtig 'n ryk maaltyd wat ek hier deur julle vir die volke van die aarde berei het. Ja, met die murg van die hoogste wysheid, van die ewige waarheid, word julle hier gevoed en versadig. Trek daarom nou op, dit sal julle nooit meer ontbreek aan die regte en groot voorraad nie. Trek die hele wêreld in, na die verlate broeders en susters, en na al die weduwees en wese, en droog die trane van hulle gesigte af, en gee hulle ryklik van hierdie suiwer wyn te drinke, wat ek julle almal hier in oorvloed te drinke gegee het. Dit is sy liefde en sy woorde deur die liefde. Weduwees en wese is die wat nie 'n vader of 'n man meer het nie. En dit is omdat hulle in die kerk vervreemd geraak het van die ware wese van God die Vader en die Seun en die Gees. Hulle verstaan dit nie meer nie. Hulle aanbid 'n driekoppige God met nog so 'n vierde klein kop, naamlik die kerk, waarin jy ook nog belydenis teenoor moet aflê. So ons moet hierdie boodskap uitdra, dis wat hy sê, gee vir hulle te drinke. Maar die tyd waarop julle dit moet doen, sal aan julle almal deur my Gees, wat in julle is, ingegee word. As julle dan waaragtig en getrou in my naam sal handel, sal my Gees, my ek, altyd en ewig by julle en in julle wees. Ek wil julle iets net noem hierso. Ek begin ook nou na die kant toe staan waar ons maar baie vergeetagtig raak. Dit is maar met ouderdom wat dit gebeur. En aardse dinge kan ek nie lank terug onthou nie. Ek sal byvoorbeeld onthou dat ek iets vir iemand gegee het, maar kan nie meer onthou wat dit presies was nie. Maar daar is een ding wat ek kan getuig, dat dit wat in jou hart is, daai wat ek vergeet is, dit wat in die verstand is. Dit wat in die hart is, vergeet ons nooit. Want as jy hierdie lering lees, bly hierdie woorde in jou hart, en sal dit altyd opkom, wanneer jy dit nodig het. Nou so 'n week of wat terug was ek by 'n plek, waar ons 'n vrag meel moes optel. En spontaan vra hierdie ou iets daar, en net spontaan rol die woorde uit. Na meer as 'n halfuur wat ons praat, hy sê, "Jesusie oom, ek wil nie jy moet ry nie." Dit het my so verryk, en ek het niks gesê uit myself uit nie, ek het uit hierdie nuwe openbaring gepraat, en uit die kennis wat ons nou meer insig het in die skrif. Dit kom net outomaties, so jy het nie 'n verskoning dat jy gaan oud word en dit vergeet nie. Want dit wat in die hart is,
bly in die siel, en die siel word nie oud nie. Die siel is die siel. Wanneer jy oorgaan, sal jou siel uiteindelik, om en by 33 jaar, sal jy verder leef vir ewig, as jy in die salige ryke is. So al die ou mense wat dood is, verjong tot omtrent daai ouderdom, die piek waarop Yeshua oorgegaan het na die ander kant toe. En dit sê ook dat ons siele sal jong bly, as dit hierdie goed betrek, die geestelike dinge. Julle sal van nou af aan nie hoef te dink wat julle ergens in my naam sal sê nie, want op die regte oomblik sal dit julle in die hart en in die mond gelê word. En ek kan getuig hiervan. Die gees van hierdie wyn, wat ek julle te drinke gegee het, sal nooit wegvlug uit julle siele nie, al word jy stokoud, want sy het ewige waarheid. Daarom sal daar in julle ook geen onwaarheid kan woon nie, want in hierdie wyn lê die ewige waarheid. Die onwaarheid is die dood, die verderf en 'n ewige oordeel. Die waarheid self is egter die lewe, en dit is ek self in julle. En ek is die ewige waarheid, die lig, die weg en die lewe self. Wie my dus in sy hart het, het alles, want buite my is daar in ewigheid nêrens waarheid en lewe nie. Sê my nou, veral jy Morel, of dit alles verstaanbaar en duidelik is vir jou. Ek dink nie dis vir ons enigstens onverstaanbaar nie. As jy hierdie reguit woorde sonder verborgenheid, sonder gelykenis nie kan verstaan nie, dan kan ek net vir jou sê, ja, wil jy dit nie verstaan nie. Yeshua is alles. Moenie laat iemand jou ooit van daai begrip afvat nie. Moenie dat hy jou sê, jy moet deur 'n kerk gaan en jy moet 'n dominee hê wat vir jou inspraak gee. Dominee moet vir jou bid want jou gebede is nie waardig nie. Nonsens. Yeshua wil in jou en my woon. Hy het dit nou gesê, hy sê in my en ek in jou. Dan kan ons alles oorwin. Dan kan ons mag hê oor alle elemente van hierdie lewe wat ons nou in lewe. Hoofstuk 2:6. Die belofte van die meester. Nou sê Morel, o meester, dit kan tog nie anders nie. Want die wyn wat ek te drinke gekry het, bevat net so min besingsel, soos u leer, en ek sê u nou ook dat ek hierdie keer, en dit vir die eerste keer in my hele lewe, Jesaja heeltemal verstaan het. Hierdie geestelike wyn bevat vir my ook geen besingsel meer nie, en beslis ook nie vir almal wat aan die baie ryk geestelike maal deelgeneem het nie. En deur u, o meester, heeltemal gesuiwerde wyn van die profeet, het ek nou ook u, o meester, heeltemal herken. En ek verstaan nou hoe ek ook aan hulle behoort, wat op hierdie berg roep, u, o meester, is ons El of God waarop ons gewag het, en u help ons nou waaragtig, en daardeur is ons nou vir ewig geholpe. Maar Moab is ook behoorlik platgeslaan. Hy lê daar soos leë strooi, en soos die afval wat die wurms en die bromvliee aangevreet het. O, wat 'n onuitspreeklike vreugde vir my siel, wat so arm was, en so lank na waarheid gesmag het, maar hier ryklik skadeloos gestel word van al die moeite, wat sy haar op die hals gehaal het, voor die ontdekking van die suiwer waarheid self. So die Moab wat hy nou in hom plat geslaan is die tempelleer. Die leer wat hulle by die tempel vertel was, vermeng met menseleringe en Moses se leer. Presies soos wat ons Moab in ons moet platslaan. En dit is die kerklike leer gemeng met die Bybel. Dit het ons vir ons 'n heeltemal valse beeld van die godheid gegee, 'n valse beeld van wat ons siele te doen het op aarde en waarheen en met watter dinge ons moet besig hou. Sorg dat Moab in jou plat geslaan word. Slaan die kerk plat, wat het beteken niks. Net Yeshua.
is iets. Al verkondig hulle Yeshua of Jesus in die kerk, hy is nog nie suiwer wyn, suiwer murg, vet en wyn sonder besinksel nie. Daar is te veel besinksel daar in hulle wyn, wat eintlik sleg is vir jou. Hier, wanneer ons hierdie goed lees, weet ons dit is suiwer. Ja, meester, u alleen is ons Elohim en meester, en buite u is daar in ewigheid geen ander nie. Vir u alleen is dus al ons liefde in ewigheid, en ook jy, beste broeder Philippol, my onverganklike dank, want jy het eerstens my oë geopen, dat ek dit nou kan sien, wat hy tot nou nog toe, aan alle eindes en op alles ter plaatse van hierdie aarde te vergeefs gesoek het. So hierdie man was 'n soeker, hy het orals gaan kyk, maar nou meester het ek van ons almal nog die belangrike versoek aan u. Nou dat u ons u eenmaal laat vind het, versoek ons u om vir ons, die kinders, nooit meer so te verlaat, dat ons nakomelinge weer 1000 jaar moet soek, sonder om te kan sê, o meester, ons het u teruggevind nie. Ons almal, o meester, bring die versoek dringend onder u aandag. Yeshua sê vir hom, in my woord, wat my gees en my liefde is, sal ek van nou af aan by die mense van goeie wil bly, tot aan die einde van die wêreld. Wees almal van julle maar daarvan verseker, maar in hierdie uiterlike menslike materievorm in ewigheid nie meer nie. Sodra ek dit binnekort eenmaal volgens my ewige besluit sal verander, met sy kruisiging en opstanding. Want deur die liggaam het ek die hele oordeel en die dood op my geneem. En die liggaam moet 3 dae aan die dood prysgegee word, sodat jy julle siele voortaan die ewige lewe kan hê. Want die liggaam van my is die plaasvervanger van julle siele. Om julle siele die lewe te gee, moet dit, dis sy liggaam, die lewe laat. En die afgestane lewe sal ewig ten goeie wees vir julle siele. Maar op die 3de dag sal my liggaam die lewe in 'n heeltemal ander vorm weer herneem. En die oorvloed van my ewige gees sal dan in julle indring en julle in alle waarheid lei. Daar is die hele doel van die kruisiging en opstanding so duidelik vir ons gegee, dat sy liggaam wat sterf, word eintlik, stel dit ons siele voor, wat ook moet sterf van die wêreld. Ek en jy hoef nou nie gekruisig te word nie. Al wat ons moet doen is om daai ek te kruisig, daai eie ek. In my geval daai Dirk van Vuren, wat altyd alles wil doen, en nie vir Vader kans gee om deur my te werk. Dit is waarvan ons ontslae moet word. Dan sal sy opstanding vir ons die belofte gee wat ons vooraf gelees het nou. Eers in die waarheid sal julle in julle harte en in julle siele verander word, soos ook my liggaam verander is, en julle sal self vry en onafhanklik die ewige lewe neem, uit die oorvloed van my gees, en so sal julle dan waaragtige kinders van Elohim word, en vir ewig so bly. Nou word julle almal eers daartoe voorberei en klaargemaak. Luister na my stem en hoor my woord. Niemand sal egter ooit tot my en my ryk kan kom, as hy nie deur my gees getrek word nie. Maar wie is die gees? Dit is die ewige Vader wat julle na my sal lei. Hierdie gees is naamloos, maar is in wese liefde. As julle die liefde het, het julle ook die gees. Maar as julle die gees het, het julle ook vir my. Want ek, die Vader en die Gees is een, nie 3 nie. Beywer julle daarom in die liefde tot Elohim, of God, en die liefde tot die naaste, veral tot die allernaaste, wat arm is, en liggaamlike en geestelike hulp nodig het. Dan sal julle met hierdie liefde, die liefde tot Elohim opwek,
veral as julle daarby nie gaan let op die wêreld en haar ligsinnige oordeel nie. Want wie van julle hom ter wille van die wêreld skaam vir die arme broeders en susters en hulle sal ontwyk om by die wêreld 'n eersame reputasie te verkry, hy sal deur my ook nie geken en aangeneem word nie. Kortom sê ek Yeshua aan julle, wie hom vanweë die wêreld sal skaam vir my arme broeders en susters, vir hom sal ek my ook skaam. Wie in die armes egter ook my gees sal erken, sal ek ook vir ewig as my kind erken. Laat dit vir julle almal gesê wees. Maar nou sal ons op hierdie plek 3 uur lank 'n versterkende rus neem. So duidelik, hierdie 2 hoofstukke som die hele leer van Yeshua op, sy hele doel en dit wat ons moet doen, om gehoorsaam te wees, om gered te word. As jy gehoorsaam is aan dit wat ons vanoggend gelees het, dan, soos ons sê, gaan jy hemel toe. Maar dan beland jy reeds in die hemel, in jouself. Want 2 mense kan op 'n bankie sit, en een ou kan in die hemel wees, en die ander een kan in die diepste hel wees. Hang net af, waar is jou liefde? En of jy liefde het vir Vader, en soos hy sê, vir die arm broeders, en die naastes, wat allernaaste aan jou is. Dit is die verskil. Die ander persoon wat in die diepste hel is, het die grootste liefde vir die wêreld. Hy kan nie genoeg kry van die wêreld se genietinge, se mag en se aansien, wat hy daar ontvang nie. So, wanneer die hemel in jou is, kan die hemel nooit van jou weggevat word nie. Wanneer jy sterf, is jy presies daar waar jou siel is, nou in die lewe. Amen.